Goeiemôre geliefdes, ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ons bedien vanoggend uit 2 Konings 4. En ek het net gister ervaar terwyl ek besig was rondbeweeg het, en my die Here vir my gesê, ja, maar ek het dis 'n woord wat ek vanoggend vir julle moet gee. En ja, 2 Konings 4 vanaf vers 1. 'n Vrou van 'n profeet het haar nood by Elisa kom kla. My man is dood. Jy weet self dat hy die Here gedien het. Nou het die skuldeiser gekom om my 2 seuns te vat en hulle sy slawe te maak. Elisa het vir haar gesê, ek sal jou help, sê vir my, wat het jy in jou huis? Sy het geantwoord, ek het niks in die huis nie, behalwe erwtekannetjie olie. Hy het toe gesê, gaan leen my by al jou bure leekryke en sorg dat jy nie te min leen nie. Dan gaan jy in jou huis en maak die deur agter jou en jou seuns toe en gooi elkeen van hierdie kruike vol olie. Soos elkeen vol word, moet jy hom wegpak. Sy is van hom al weg. Sy het die deur agter haar en haar seuns toegemaak, soos hulle kruike na haar toe aangedra het, het sy hulle volgemaak. Toe die kruike vol was, sê sy vir een van haar seuns, bring vir my nog 'n kruik. Maar hy het gesê, daar is nie meer 'n kruik oor nie. Toe het daar nie meer olie uit die kannetjie gekom nie. Sy het by die man van God aangekom en vir hom vertel, hy het gesê, gaan verkoop die olie en betaal jou skuld. Jy en jou seuns kan dan lewe wat oorbly. En ek wil stil staan by die woorde van Elisa in vers 2 wat vir haar gesê het. Elisa het vir haar gesê, ek sal jou help, sê vir my, wat het jy in jou huis? En ek wil vanoggend stil staan by God se voorsiening en wat leer ons uit hierdie stuk wat vir my sê, maar God voorsien uit dit wat ons het en uit ons minderheid. So daar is baie keer goed in ons huis, baie goed plek wat klaar in ons lewe in plek is, wat is waarvan ons sien het. En hierdie profeet het klaar gewees wat sy vir haar moet vra. Hy het gevra, wat het jy in jou huis? Hy het klaar gewees wat sy het. Hy het klaar by God uitgevind wat sy nodig het. Tweedens, ons moet gehoorsaam wees met, net soos die weduwee, en ek sal nou terugkom by die disippels ook. Ons onthou in Johannes 6, die vermeerdering van die broodjies en die visse. Jesus het ook vir hulle gevra, wat het julle? So ons moet gehoorsaam wees met dit wat soos die weduwee en die disippels. Wat moes die disippels gedoen het? Hulle moes die broodjies gevat het en na God toe gebring het. Hulle moes God, Jesus het ook gevra, wat het ons? En hulle het gesê, iets 'n seentjie met 3 visies en 2 brode. En God kon dit vermeerder. So, en ons moet gehoorsaam gewees het. Die profeet het net vir haar gesê, luister maar, ek gaan net vir olie gee, of net voorsien nie. Hy het eerstens vir haar gevra, wat het jy? En tweedens het hy vir haar gesê, luister, jy moet kruike by mekaar maak. En hoe meer kruike hulle by mekaar gemaak het, hoe meer olie het hulle gekry. So, en dis my derde punt, waaroor ons moet praat is, moenie vir die Here se vloei in ons lewe stop, as hy begin met blessings nie. Jy moenie sê, ag weet jy, ek gaan net 5 kruike vat, of 6 kruike nie. Kry alles wat jy nodig het. Kry alles wat jy in jou hande kan kry, as die Here vir jou sê, goed. Wat is die 4de punt wat ons leer uit hierdie stuk uit? Ons moet geloof hê. As hierdie vrou nie geloof gehad het in 'n situasie nie, het sy nooit, so sy nooit hierdie wonderwerk kon beleef het nie. Sy moes geglo het in dit. En dan in die 5de plek moet ons ook toelaat om te sê, toelaat dat God voorsien in die manier waarop hy wil voorsien. Ons het baie keer ons eie manier en sê, maar Here moet so voorsien. Here, ons soek dit en ons soek dit. Die Here weet wat jy nodig het. Onthou, ons het al dit, ek gesels baie oor so dat God weet wat in jou toekoms aangaan. Hy weet klaar waar jy op wat een is. God weet ook wat in jou huis is, wat hy kan vermeerder. Onthou, dis nie ons wat het vermeerder, dit is God wat het vermeerder. En dan ook, ons moet die God se gestuurdes in ons lewe herken. Ons moet herken as iemand na ons toe kom en sê, ek wil vir iets doen. In die lewe waar daar so baie korrupsie is, en mense wat ons wil inloop, is ons baie keer op 'n punt waar ons met agterdog het, en sê, wat wil die ou hê? En ons gaan baie keer na die storie. Ek wil vertel van 'n getuienis, ons was besig in 'n hospitaalbediening. Ons het nie die mense in die hospitaal gaan bedien nie, maar ons het werkers gaan bedien. Ons het vir die mense, baie van die mense, chocolates ons het chocolates gekoop, en ons het hierdie chocolates vir die mense gaan uitdeel. Ek het by die tyd daar gekom, en ek kon, en ek het na die dame toe gegaan, ek het vir haar gesê, luister, ons wil jou graag bless. En terwyl ek die chocolate oorhandig vir haar, het sy net gesê, meneer, wat moet ek al vir betaal, wat moet ek vir jou gee?
En ek het sê, het niks nodig nie. Ons wil jy net bless en vir jou bid. En so ons moet baie keer, ons moet versigtig wees dat daar nie agterdog in ons hart is op die eind van die dag nie. Ons moet ook nie keer van hoe God wil voorsien nie. God sal baie keer mense oor 'n pad stuur wat vir ons sê, maar weet jy, ek wil vir jou bless met dit. Baie keer wil ons iets teruggee. Ons wil baie keer sê, Jesus, weet jy, as ek weer as ek weer die vermoë het om te doen, gaan ek weer vir jou kan teruggee. God wil dit hê nie. God wil ons bless. So ons moet baie keer hierdie blessings vat. Ons wil dit nie teruggooi in mense se gesig nie. Dit het op 'n stadium met my gebeur wat ek vir iemand gesê het, maar weet jy, ek het op hierdie stadium nie my help nodig of dit nie. En dit veroorsaak op die eind van die dag dat daai blessing nie die krag het wat dit moet hê in ons lewens nie. As iemand jou wil bless, laat hy jou bless. En ek wil die ander kant van hierdie muntstuk wil ek ook vir julle sê, maar weet jy, wees ook reg as God vir jou wil gebruik om iemand anders te bless. Wees jy ook gereed om oop te wees as die Here met jou praat om net soos hierdie Elisa na iemand toe te gaan en te sê, maar weet jy, ek is bereid om jou te help. Ek wil vanoggend vir julle bemoedig dat jy regtig gaan kyk wat is in jou huis wat die Here kan voorsien. Dalk is dit iets kleins, dalk is dit iets groots, maar die Here wil dalk deur dit vir jou voorsiening en vir jou dinge oopmaak in jou lewe. En ek was so opgewonde om vanoggend hierdie woord te bring en net te besef, maar weet jy, God kan uit dit wat ons het, kan hy dit vir jou dinge deure oopmaak. So, veral in hierdie tyd waar baie van ons dalk ons werk verloor het. Baie van ons is daar vermindering van salaris. Of daar is baie in die land wat mense afgestaan het, is gevolg van die siekte en die dood. Maar weet jy, ons God is getrou, en ek wil vanoggend bemoedig, en ek gevoel, maar dit is juist in hierdie tyd, dat ons na God toe sal gaan, en vir ons sê, Here, maar dis wat ek het. Here, ek het hierdie voertuig, of ek het hierdie huis, of ek kan dit doen, en dat Here uit dit is, nie net om jouself te help nie, maar baie keer ook om ander te bless, en sê, Here, maar ek het hierdie produk in my huis, of ek het hierdie ding, kan ek nie dalk 'n seëning wees tot iemand anders nie. So, dis twee vir my, eerstens, dat die Here in jou eie lewe sal voorsien, en vir jou sal help, as jy in 'n tyd van nood, en tweedens, sal die Here vir jou die deure oopmaak, om vir iemand anders te bless. Mag jy regtig 'n seëning wees, mag Here regtig 'n seëning vir jou wees, en ook tot ander. En soos ons kerk se lees, blessed to be a blessing. Mag jy ook vandag gebless word in so mate, dat jy 'n blessing vir ander mense sal wees. Kom ons bid saam. Ag Hemel Papa, ons kom sê dankie Here, dat jy God is wat voorsien, Here, U Jehovah Jireh, Here, ons sê dankie vir U voorsiening in ons lewe, en help vir ons, Hemel Papa, om te sien, wat is daar in ons huis, Here, wat is daar in ons lewens, Here, wat ons kan gebruik, vir ons help, beteken te help, Hemel Papa, om weer inkomste te genereer, waar daar dalk nie inkomste is nie, maar Here ook, Here, waar ons ander mense kan bless. Here, ek kom bid dat U vir ons seëning sal lei, help ons om gehoorsaam te wees, Here, dankie dat ons in geloof sal opstaan, Here, en dankie, help ons ook, Here, dat ons U dienaars daar herken wat oor ons pad gestuur is, Here, Papa. Here, dat ons nie 'n blessing sal stop, Here, waar U 'n blessing wil stuur nie, Papa. En ek wil kom bid dat jy reg met ons almal sal wees, Here, dat jy vir ons sal lei in hierdie tyd van hierdie pandemie. Here, dat jy vir ons 'n deur sal trek en vir ons sal help, Here. En help ons dat jy opportunities sal raak sien, Here. En dat ons regtig sal deurbreek. Here, en help ons, Here, om nie vloei te stop nie, Here. As jy begin bless, Here, dat jy die deure sal toemaak, maar dat jy die deure sal oopmaak, Here. Dat die blessing net sal vloei, en sal vloei, en sal vloei, Here. Ja, Here, ek kom vra vanoggend, Here, help vir my maatjies op hierdie groep, Here, dat hulle regtig ook die kruit sal gooi, Hemel Papa. Here, dat die olie sal begin vloei in hulle lewens, Here. Ek kom spreek vanoggend, Here, dat jy regtig sal voorsien wat daar voorsiening nodig is, Here. Dat die mense sal vertroos waar vertroosting nodig is. Ek kom vra dat jy met hulle elkeen sal wees. Ons loof en prys en ons maak U naam groot. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag jy 'n regte vreugdevolle Sondag hê. En dan sien ons weer. Ek glo regtig dat God in jou lewe sal voorsien. Bye bye.